Is jy op hoërskool en is jy 'n entrepreneur? Wel, ek is Albert van Wyk, 'n entrepreneur, eiendomsbelegger en skrywer van my topverkoper How to Become a Millionaire at 22. En ja, op die ouderdom van 22 het ek my eerste miljoen gemaak. En nou is ek op soek na die volgende miljoenêr. Ons hou hierdie jaar 'n kompetisie om die beste entrepreneur in Pretoria te vind. En die wenner kan spog met die titel en trofee van entrepreneur van die jaar, as ook pryse ter waarde van 1 miljoen rand. En die skool van die wenner wen ook 'n kontantprys van R50.000. Ek gaan oor die volgende paar maande 20 skole in Pretoria besoek om die volgende miljoenêr te vind. En as jy dink jy het wat dit vat om een van die 40 kandidate te wees, tag jou skool in hierdie video sodat ons seker maak dat ons jou skool ook op ons besoeklys plaas. Hier is hoe dit werk. Ek kom besoek jou skool en daarna skryf jy in. Dan is daar 'n paar uitdenrondes om jou vaardigheid en jou besigheid te toets. En uiteindelik kies ons die wenner by 'n baie statige gala aand. Die skool van die wenner, as ook die top 3 finaliste, wen elkeen kontantpryse, as ook 'n mentorskapprogram saam met my, waar ek jou presies gaan wys hoe ek my eerste miljoen op die ouderdom van 22 gemaak het. Nou, as jy al ooit 'n besigheidsidee probeer het, of sukkel om jou besigheid te groei, of jou entrepreneurskapsvaardighede wil bevorder, is hierdie die kans waarvoor jy gewag het. Maak seker ons besoek jou skool, jy skryf in en jy neem deel aan ons Maak My 'n Miljoenêr kompetisie hierdie jaar.